Dat zei jij is bij die rechte plek. Baie welkom bij nog een wonderlijke episode van The Great Collab. En tijd is dus hier die rol ons COVID en Millie. Ons is smack in die center van een 3-weke reeks wat juist gaan oor The Great Collab en waar het eindelijk gaan. So hierdie reeks bestaan uit... Is het voor Christmas? Ek het self een bykie comfy food of sielkundige berading nodig. Kom ons gaan naar die timeline trends toe. Timeline trends! Soos julle allemaal weet, is daar die tyd in een plek vir alles. Nou, in die Collab erediensten is daar tyd vir preek, daar is tyd vir lekker worship, daar is tyd vir diepdenken, tyd om julle te challenge om goed te doen, maar dan is daar ook plek vir humor, soos julle kan sien met ons timeline trends. Nou, ons wil nie die hele tyd julle verveel met ons humor sien nie, ons wil graag julle deel maak van die erediensten, en die timeline trends basis is precies die plek waar jy kan deel wees. So, as jy een meme of een video of een TikTok of wat ook al daar nog daarbij is gemaakt het, en jy wil graag dit edit moet wijs op timeline trends, dat hoef nie net geestelik te wees nie, dat kan ook net wees oor jou leven in Suid-Afrika of hoe jou maaie geslond het met die plakkie of so iets, stuur het asseblief vir ons, e-post dit vir ons na thegreatcollab@gmail.com of jy kan enige van ons enige van die kerke waarby jy betrokken is, een persoonlijke message stuur, een DM op Instagram, op Facebook, op TikTok, wat ook al. Ons sien uit om julle snaakse video's te sien en ons self dood te lag. So die middelpunt van The Great Collab bly hierdie Jesus Mission. En ons is op die oomblik bezig om vir hom stap vir stap uit te pak. Vandaag het ons die voorreg om te hoor dat The Great Collaboration gaan definitief oor The Great Commission, wat elkeen van ons gekry het. En jy gaan een totaal nieuwe prentjie daarvan kry na vandagse aksie. Deel van The Great Collaboration is ook vir ons om te sê, ons bid saam as 'n nieuwe community. So elke dinsdag aand 11:00 kan jy ons join, wanneer ons van 11 tot 12 saam bid van 'n klomp verskillende plekke van reg oor Suid-Afrika. Praat van reg oor Suid-Afrika, dis baie goeie en amptelike nuus nou, dat ons uiteindelik die kuslyn geslaan het. Ja, ons het 'n klomp kerke gekry van die kusgebiede af, baie welkom, dis so lekker om julle hierso te hê, en dan sommer vir Piet Plessie ook, as jy nie geweet daar is 'n plek soos dit nie, nou weet jy dit, en hulle is deel van die Great Collab, en ons sê vir julle baie welkom, dis 'n voorreg om elkeen van julle hier te hê. Openbaring 7 vers 9, praat van hierdie koor wat eendag in die hemel gaan wees, wat God se naam saam gaan groot maak, en eintlik is ons 'n kleiner community wat dit juist van nou af probeer doen. So wil jy nie saam met ons sing nie, waar jy is, wat die omstandighede is. Ons is 'n koor met een lied op ons hart, en dis dat ons was dood, maar die Here het ons lewendig gemaak. Kom ons sing dit saam, kom ons leef dit hierna uit, en kom ons bid saam en vra dat die Here ons sal lewendig maak. Here Jesus, dankie vir vandag en hierdie voorreg wat ons het, om as 'n klomp verskillende kerke deel te kan wees van 'n collaboration. Mense wat saam bid, mense wat saam kerk hou, en uiteindelik mense wat ook saam u naam wil verheerlik. So Here, mag elke woord wat ons nou sing, mag dit vir u aanneemlik wees. Mag u 'n gevoel kry van dis my kinders, en aan hulle is die roeping toe vertrou om disippels van die nasies te gaan maak. Amen. A broken heart, you picked me up, now I'm set apart from the eye.
is safe in my Savior's hands. You are more than my words could say. I'll follow you, Lord, for all my days. Fix my eyes, follow in your ways. Forever free in unending grace. 'Cause you are, you are, you are. Ek was 'n ruk terug op 'n uitreik gewees, saam met 'n klomp vriende, waar ons eers sou na die noorde van Zambië toe gaan, maar toe weens sekere omstandighede nie kon nie en terug moes gaan Botswana toe. En toe ons in Botswana kom, het ons nie regtig 'n plek of 'n plan nie, en ons besluit toe ons gaan bietjie rondvra vir kontakte en ons kom by 'n sendeling uit. En ons daag op met, jy weet, daai naïewe, ons sal enigiets doen wat jy nodig het. En hy sê toe vir ons, great, ek het 'n stuk bos, oerwoud ding, wat ek baie graag in 'n groentetuin wil verander. En min wetend het ons toe die hardste gewerk, wat ek in my hele lewe gewerk het. My stadshandjies kon nie lekker die druk hanteer van die doringbosse en die wortels uitkap en die doringbome afsaag met 'n baie klein saag nie. En een ding wat ek regtig teruggebring het van daai belewenis is, behalwe dat my hande baie sag is en nie gewoond is aan daai tipe werk nie, is dat dit is eintlik onmoontlik vir jou hande om normaal te lyk of sonder snye of sonder letsels of scars as jy hard werk. In ander woorde, harde werk gaan een of ander bewys lewer. En as ons vir julle sê, ons praat gereeld met julle oor die Great Commission.
En wat betekent dit? Die Great Commission in Afrikaans is die groot opdracht. Met andere woorden, dit is een opdracht wat ons skryf van ons Here Jesus af. As jy saam met my belei dat Jesus jou Here is, dat jy een volgeling van Jesus is, dan belei jy saam met my dat sy opdrachte vir jou belangrijk is. Dat het jou hartsbegeerte is om sy opdrachte nie net uit te voer nie, maar om so hard te werk om sy opdrachte uit te voer, dat al merke op jou handen sal wees. So ek wil vandag, voor ons verder in die tekst gaan, vir jou vra, kyk na jou handen, en is daar merke op jou handen van harde werk om disciples te maak van die nasies. Matteus 28 vanaf vers 19 sê vir ons, gaan en maak die nasies my disciples, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle alles wat ek vir julle geleer het. Dis Jesus wat praat met sy disciples. Vandag as Jesus die disciples, kan ons dieselfde woorde vir onszelf vat. Wat is een disciple? Een disciple is iemand wat vir Jesus volg, een volgeling van Jesus. So met andere woorde, ons volg Jesus en wat hy van ons vra is, help ander om my te volg. Ek wil vir julle lees een stuk hier uit Romeine 10, vanaf vers 9. Want as jy met jou mond bely dat Jesus die Here is, en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy verlos word. Want as ons glo met ons hart, word ons vrygespreek, en as ons met ons mond bely, word ons verlos. Soos die skrif sê, wie in hom glo, sal nie beskaam staan nie. Inderdaad, dit maak geen verskil of jy Jood of 'n Griek is nie. Ons het allemaal dieselfde Here, en hy deel sy rykdomme uit aan allemaal wat hom aanroep. Want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal verlos word. Maar hoe sal hulle hom aanroep as hulle nie in hom glo nie? En hoe sal hulle in hom glo as hulle nog nooit van hom gehoor het nie? En hoe sal hulle van hom hoor sonder dat daar iemand is wat die boodskap bring? En hoe sal hulle die boodskap bring as hulle nie gestuur word nie? Daarom sê die skrif, hoe lieflik klink die voetstappe van hulle wat die goeie boodskap bring. Ek hoop soos wat jy hierdie tekst gehoor het nou, flash daar amper half vriende van jou se gesigte deur die kop. En ek hoop jy dink aan die feit dat hierdie verlossing waarvan ons praat, beskikbaar is vir almal. Dit is God se hart, is dat Jesus gekom het en gesterf het en die dood het opgestaan het, sodat almal dit kan glo en verlos word. Maar ek is ook oortuig daarvan, dat is 'n klomp mense in jou lewe wat nog nie hierdie nuus glo nie. Dalk omdat hulle nog nooit die nuus gehoor het nie. En dalk omdat hulle nog nooit iemand ontmoet het wat passievol hierdie nuus glo nie. Ek onthou toe ek net uit die skool uit was, toe het ek 'n belewenis gehad van die Here en ek het vir die eerste keer vir myself weer regtig hierdie nuus geglo. En passievol begin ywer vir hierdie goeie nuus. Ek het probeer tot die beste van my vermoë om my hande vuil te maak. En as gevolg van dit het ek 'n baie diep skuldgevoel in my hart gehad, want ek is nie meer in die skool nie. En toe ek op skool was, saam met soveel goeie vriende wat nie hierdie nuus glo nie, het ek niks daaraan gedoen nie. En een van die eerste dinge wat ek gedoen het was om dadelik een van my vriende te bel van hoërskool en hom te nooi vir koffie. En in daai koffie het ons gekuier soos in die ou dae, lekker gesels, maar daar kom 'n oomblik in die gesprek waar ek die geleentheid het om bietjie awkwardly vir hom te sê: "Hoorie bro, maar ek wil net een ding by jou hoor. Ken jy vir Jesus? En as jy hom ken, is jy in verhouding met hom? En het jy hierdie nuus van hom al geglo en jou eie gemaak?" En in daai gesprek kom daar baie seer, baie vreemde goeders uit sy hart uit, wat ek vir die eerste keer hoor. Die diepste, sinvolste gesprek wat ek in my lewe met hom gehad het, na jare se vriendskap. En hierdie vriend van my sê toe, hy wil graag saam met my in 'n pad van disipelskap stap. Hy wil hê ek moet om meer en meer vertel van wie Jesus is. Hy wil Jesus beter leer ken. En die aand voor ons volgende koffie, voor die beginpunt amper van ons Bybelstudie, wat ook al dit wil noem, is daai vriend van my in 'n motorongeluk oorlede. En ek is tot vandag toe so dankbaar dat die Here
het op hierdie manier bestem het, want ek weet nie wat in my hart vandag sou geleef het as ek nie daai awkward gesprek met hom gehad het nie. As ek aanhou praat met hom oor die cool bands wat ons van hou, as ek aanhou bly het by sport of by onthou jy daai meisie op hoërskool of onthou jy hierdie of onthou jy daai. Daai gesprekke was een van die redes hoekom ons naby mekaar kon kom, was een van die redes hoekom ons 'n nabye vriendskap kon bou. Maar daai gesprekke het nie my hande letsels gegee nie. Daai gesprekke het nie harde werk gevat nie. Maar daar kom 'n oomblik waar daar harde werk gevra word van jou in die vriendskappe dalk wat jy het, in die mense dalk by jou skool. 'n Ruk terug het ons vir 'n hoërskool dogter gevra om haar voogklas te vra wie van hulle gaan kerk. En 70% van haar voogklas is nie in 'n kerk gewees nie. Hier in Suid-Afrika. Die realiteit daar buite is dat hierdie goeie nuus wat verlos, hierdie goeie nuus wat vir almal beskikbaar is, is nog nie goeie nuus vir almal nie. Dis eers goeie nuus wanneer almal dit glo. As jy dit nie glo nie, is dit nie vir jou goeie nuus nie. En Jesus, die ultimate sacrifice, die een wie se hande op die ou einde die seerste geskaar is wat gate ingehaat het vir jou en vir my. Hy vra van ons om daai hande van hom te wees vandag in die mense wat in jou lewe is dalk. Dit is nie altyd maklik nie, want hoor mooi, daar is 'n moeilikheid wanneer ons met mense begin praat oor dalk oor Jesus of dalk oor dit wat hulle glo of oor dalk dit wat hulle volg. Want dit is nie altyd vir mense lekker om te hoor nie, vir mense lekker om te konfronteer nie. En dit gaan dalk baie keer vra dat 'n vriendskap verlore gaan, dat 'n vriend jou dalk afskryf. Maar dit is nie genoeg rede vir jou om nie jou hande vuil te kry nie. So wat sê ons vir jou? Ons sê vir jou, bly naby aan jou vriende. Stap saam met hulle. Wees lief vir hulle. En wees lief vir hulle op so 'n manier dat al weet jy vir 'n feit, hulle gaan nooit in hulle lewe vir Jesus ken of kies nie, gaan jy steeds hulle vriend bly. Jy weier om ooit op te hou vriende wees met daai persoon, ongeag wat hulle besluit, ongeag wat hulle doen. Maar aan die ander kant is daar ook 'n diep, diep, diep honger in jou en oortuiging in jou dat jou hande die nodige werk moet doen in daai vriendskap vir hulle om hierdie reddende nuus te kan glo. En dit is eintlik in 'n baie eenvoudige terme wat die groot opdrag is. Die Great Commission is om te sê, gaan uit na almal hier en maak jou hande vuil. Kry die merke van harde werk op jou hande. En moenie eendag terugkyk na jou vriendskappe en sê, ja, ons het baie oppervlakkige gesprekke gehad, ons het baie lekker gekuier, maar daar was nooit gesprekke wat werk gevat het vir my om hulle te kan voorstel aan ewige verlossing nie. So ek wil vir jou bid en ek wil vir jou vra terwyl ons bid nou om te dink aan daai vriende. Probeer soos jy aan hierdie teks dink, dat daai vriende se gesigte deur jou kop flash. Dalk is hulle nog nie vriende nie, dalk is hulle in jou skool en hulle dringend vir Jesus nodig. Hulle het dalk pyn en seer wat net Jesus kan wegvat. En dink of jy nie dalk moet uitreik en die vriend moet word vir daai persoon nie. Of dalk vir die vriende in jou lewe meer as 'n oppervlakkige vriendskap moet gee, maar dalk 'n vriendskap wat ewige verlossing kan bring. Here Jesus, ons dank U vir die feit dat U nie bang was om U hande vuil te maak en seer te maak nie. Dat U nie bang was vir letsels op U hande nie en bloed en seer en pyn nie. Dat U so lief vir ons was. Al verwerp ons U bereid was om daai moeilike harde myle in te sit. Ek wil bid vir elke persoon wat vandag geluister het, wat vandag dink aan mense in hulle lewe wat U dringend nodig het, maar U dalk nog nie ken nie. Wil U vir hulle asseblief, soos Ivor ook laasweek gesê het, die boldness gee om te kan daai een awkward moment anders, om dalk wanneer die geleentheid in 'n gesprek homself gee, bereid te wees om dan die nuus van ewige verlossing
te deel. Here, mag niemand wat hier luister se gesprekke en se vriendskappe oppervlakkig wees nie. Mag hulle vriendskappe ewigheidswaarde dra. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Jesus, julle, dankie vir daai boodskap. Ek dink ons is allemaal nou so geïnspireerd om in die week te gaan en mense gaan te bevriend wat nog nie gehoor het van Jesus en sy goeie nuus boodskapie. Maar ook allemaal van ons het 'n vriend of 'n vriendin wat het al gehoor het, maar wat net nog nie hulle self oopgemaak het vir dit nie. Ons uitnodiging aan elkeen van julle wat die week se Great Collab kyk, is om te gaan intentioneel gaan soek na 'n vriend met wie jy die boodskap kan deel, met wie jy kan die goeie nuus van Jesus dat jy hulle liefhet deel. En ook aan julle wat nie sulke vriende het met wie jy dit kan deel nie. Gaan na mense toe, gaan na 'n persoon toe op die straat, gaan na 'n familielid toe, waar ook al. Dit gaan daaroor dat ek en jy is hierdie gawe gegee om die boodskap te gaan verkondig en ons sien baie uit om getuienisse te hoor van julle af. Hoe julle bang was om dit te doen, maar toe julle die boldness vat om dit te gaan doen, het die Here iets wonderlik gedoen. Ons bid saam met julle vir dit. Onthou julle, enige kerk in die land of buite Suid-Afrika kan The Great Collab join. Stuur 'n e-mail aan thegreatcollab@gmail.com en laat ons die boodskap van verlossing so ver as moontlik, so wyd as moontlik, soveel as moontlik mense kan bereik. Sien vir jou volgende week.